En God se bewys van sy verlossende liefde aan my en jou is wanneer ons 'n nuwe skepping is. Mense moet kan sien, weet jy, die band van slawerny is gone. Hy's gebreek. Hoekom? Ek is 'n nuwe skepping in Christus Jesus. Dit is nie net 'n fase in ons lewe nie. Sien, baie mense gaan deur so 'n fase. Het jy al gesien 'n wedergebore kind van God? Man, hy stap hier in, hè. Vol moed, hy wil alles change. 6 maande daarna, dan is hy by die deur uit. Of het jy gesien? Mense kom hier en sê, "O, ons is vir 3 maande. Ag, leraar, wil jy ons nie trou nie?" 3 weke daarna, he's gone. Dis nie 'n nuwe lewe in Christus nie. Ek is jammer, dan is jy vals. Wanneer jy 'n nuwe skepping in Christus is, lewe jy voluit vir wie? Vir God. Nie vir die wêreld nie. Nie vir iemand anderste nie. Ek leef vir God. Paulus sê, ek is eerste 'n dienaar van God. En dan het hy 'n amp. Sien, ons wil eers 'n amp hê en dan 'n dienaar word. Dis nie hoe God werk nie. Wanneer jy 'n nuwe skepping is, verander God jou identiteit. Hy verander jou denke. Hy verander wie jy is. Hy behou die uniekheid in jou. Want elkeen van ons het uniekheid. Kyk, ek hou daarvan om grappies met my vrou te maak. Ek hou daarvan om haar kwaad te maak. Want dan weet ek ek het 3 dae stilte in die huis. Ja. Ek is daar maar vol moed vanoggend, hè. Daarom sê 2 Korintiërs 5 vers 17 vir ons: Daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou het verbygegaan. Kyk, die nuwe het gekom. Ek wil vanoggend vir jou vra: het die nuwe gekom? Want ek wil dit sien. God wil dit sien. Dit help nie ek kom en ek sê, "Wow, ek is 'n nuwe skepsel. Die ou is verby." En dan wonder ons, waar is die nuwe een? Dan wonder ons, wanneer hy uitstap, gaan hy aan. Waar ek hom Pick n Pay kry of voor ek hom sien, dan hoor ek die taal gebruik. Dan sê ek, interessant. Lyk my die nuwe het nog nie gekom nie." En dis die hartseer. Ons moet dit laat uitkom. Ek wil vandag vir jou sê, wanneer jy nuwe lewe is, jy's nie die produk van jou verlede nie. Sê dit vir 'n persoon langs jou. Ek is nie die produk van my verlede nie. Die verlede is verby. Gone. Waar kom? Want ek het 'n nuwe lewe in Christus. Ek is van die duister in die lig.